Dankbaar dat ons oor dankbaarheid kan gesels. En ons kry die storie uit Lukas 17 oor die melaatses. Hier sien ons 10 melaatse mense genees van hierdie siekte waar die senuistelsel nie werk nie. 'n Siekte waar pyn nie dadelik gevoel word nie, maar verskriklike gevolge het. Dit maak die melaatse uitgeworpene en hou almal op 'n afstand. Die emosionele gevolg is dat jy voel jy is nie goed genoeg om liefgehad te word nie. Jy kan nie vriendskappe buite die melaatse gemeenskap handhaaf nie, want julle kan nie saam kuier in die gerief in jou huis nie. Jy is vasgevang in 'n leefstyl saam met mense wat geen hoop het op genesing nie. En saam besmet julle mekaar. Jou hele siege, jou hele emosionele lewe word aangetast. Dis merkwaardig dat die een melaatse wie gewaag het om te draai en terug te gaan na Jesus, die een is wat iets gesien en gevoel het. Sy oë het met ander woorde oopgegaan. Hy het iets ontdek, wat nie om hom gebeur het nie, maar met hom. Sy eerste reaksie was een groot dankie, met groot dankbaarheid, het hy op sy knieë voor Jesus neergeval en eer aan hom gebring en hom aanbid. Kom ons kyk bietjie na die dankies in ons lewe. Jy sê nie dankie vir iets wat jy ontvang het, is dit nie? Dankie is erkenning en waardering vir iets waarin jy waarde heg, 'n bate wat bygekom het, iets wat jou laat goed voel of veilig voel, 'n gebaar wat die lewe vir jou makliker gemaak het, woorde of optredes wat jou waarde, jou selfbeeld of jou voorkoms verbeter of komplementeer. Ek gaan nou baie toe in 'n trap oor wat ons 'n tafelgebed noem. Moet nou net nie afsit nie. Dit klink so. Jy word gevra, sal jy oor die kos bid of dankie sê vir die kos? Dikwels word dan so gebid. Sien die hande wat dit voorberei het en maak ons opreg dankbaar daarvoor. Die Here het die kos voorsien, selfs die speserye, die potte, die stoof, die energie, die borde, eetgerei, tafel, stoele om op te sit en dan durf ons vra dat hy ons nog dankbaar moet maak. Wat is fout met ons waarneming? Miskien sal dit help as ons oop bid, sodat ons alles kan sien wat ons sopas genoem het en van self dankbaar en tevrede word vir die gawes voor ons. Moet self dankbaar wees. Toe ons seun nog klein was en dit sy beurt was om vir die kos dankie te sê, het hy gebid. Dankie liewe Jesus vir die vleisies en die reisies, nie vir die ertjies nie. 1 Tessalonisense 5:18 sê, wees in alles dankbaar. Wees dankbaar nie vir nie, maar in alles. Kolossense 3:15 help ons verder, en laat die vrede van God in julle harte heers. En wees dankbaar. Nie word dankbaar nie, wees dankbaar. Dankbaarheid is die gevolg van iets. Dis 'n waarneming, 'n tevredenheid, 'n ingesteldheid. Ek gaan wag om 'n paar stellings te maak oor kenmerke van ondankbare mense. Hulle kla oor alles. Niks is ooit reg of goed genoeg nie. Hulle perfeksionisme laat almal ongemaklik voel. Selfsugtigheid sonder inagneming van ander se behoeftes of welheid nie. Altyd ongelukkig en in 'n slegte bui. Konstant gespanne. Hou mense op 'n afstand en vermy intimiteit. Lae selfbeeld en selfwaarde besef. Inhalig. Komplimente is min. Ek dink ek beter stop, anders gaan jy afsit, nee. Kom ons kyk weer na die een melaatse wat omgedraai het. Hy het die afstand tussen hom en Jesus verklein. In steede om op sy ou manier van beseerde melaatses op te tree en afstand te hou, kom hy nader. Wat was die gevolg? Jesus is verbaas. Hy was nie verbaas oor die herstel nie, het ons gesê. Nooit. Jy het nou weer 5 vingers in plek van 3, ek kan dit nie glo nie.
Vader, U verbaas my altyd. Nee, Jesus was verbaas dat al 10 nie gekom het en dankie uitgeskreeu het nie. Minstens net so hard as wat hulle geskreeu het, Jesus, wees ons barmhartig en genadig. Het hulle so gewoond geraak aan hulle toestand, dat hulle nie besef het wat met hulle gebeur het nie? Genesing en herstel is nie net vir ander mense nie, nee. Dit gebeur ook met en in jou. Wat opvallend is dat Jesus nie die genesing van die ondankbare neergeonttrek het nie. Hulle word nie uitgetrap of beskuldig omdat hulle nie besef met wie hulle te doen het nie en wie hulle oplossing is nie. Hulle besef nie dat Jesus hulle Messias en Redder uit hulle toestand is nie. Wat mis hulle nie? Dawid sê, Here, wie sal bestaan as U ons oortredinge onthou en straf? Ons swak waarneming van alles kom uit U hand, Here, en ons gee uit U hand. Niks is joune nie. Die aarde behoort aan die Here. Ons verdien niks. Ons het en is dit wat hy ons verklaar om te wees. Ons is onverdienstelike diensknegte en rentmeesters. Hy skuld ons niks meer nie. Hy het al alles gegee. Efesiërs sê hy het ons geseën met alle seëninge in Christus. Genesing en redding van jou melaatsheid, aanhalingstekens, is klaar gedoen. Verby is die dae van smeek en bedel en geen afstand meer nie. Van jou minderwaardigheid, skuld of skaamte, jou veroordeling of agterdog nie. Ons kan maar aan die priesters, naamlik die dokters, die sielkundiges van hierdie wêreld, vriende en wêreld vertoon en voluit lewe. Ons sê dankie dat dit so is, want ons aanvaar dat ons dit reeds ontvang het. Ons sê dankie vir dit wat gegee is en afgehandel is. Ons sê glad nie meer, Here, maak my opreg dankbaar vir kos, genesing, beskerming, bevryding en vryheid nie. Ons sê dankie en ontvang dit in Jesus naam. Kom ons bid. Here, ons gebed is om ons oë en ons ore te laat oopgaan en ons hart te laat hoor en te smaak en te sien dat U goed is en die bron is van alles in ons lewe. Ons aanbid U met ons dankbaarheid. Word verheerlik in hierdie dag in Jesus naam. Amen.